Dani Botha se wegraping van vandag en môre gaan nie gebeur nie. Nie omdat hy verkeerde datum gekies het nie, maar omdat die wegraping self 'n verkeerde en valse lering is. Nou voor jy my kruisig, hoor eers wat ek te sê het. Nou, die belangrikste teks in die Bybel is konteks. Wat beteken dit? Kyk, ek en jy word groot in 'n wêreld en ons word goedjies geleer en ons het 'n sekere raamwerk, sekere oortuigings. Dan lees ons dit binne in die skrif in en ons kry ons eie interpretasies wat meeste van die tyd verkeerd is en modern is. As jy die Bybel reg wil studeer, moet jy jouself uit die prentjie uithaal en jy moet in die kop klim van die eerste skrywer en die eerste leser om die beste interpretasie van die skrif te kry. Nou gaan ons terug na die Nuwe Testament waar Paulus skryf van 'n wegraping. Nou ja, hy het die woord harpazo gebruik wat beteken om op te neem of weg te vat. Maar hy het 'n ander Griekse woord ook gebruik, apantesis. So dit is waar die geheim lê. Wat het hulle gedink in verband met 'n wegraping? Hulle het dit nie gesien soos ons dat daar 'n aparte wegraping is van die wederkoms nie. Hulle het dit nie so gesien nie. Daai woord apantesis, daai Griekse woord, beteken as jy in daai tyd geleef het in 'n dorp en daar het 'n koning of 'n emperor of 'n war hero teruggekom van 'n oorlog af, het die mense uit die dorp uit gegaan en hulle het hom ontvang soos 'n held en het hom teruggebring in die dorp in. Dit is wat daai woord beteken. Dit is hoe Paulus en die apostels die wederkoms gesien het. Dit is hoe die kerkvaders het gesien. Dit is hoe die kerk dit vir 1800 jaar gesien het. Hulle het geglo, letterlik, dat die gelowiges, ja, hulle kom hom temoet in die wolke, maar dan sak hulle weer terug aarde toe en hulle ontvang hulle koning. Jy hoef my nie te glo nie. Gaan toets dit vir jouself, gaan doen jou huiswerk, gaan doen jou navorsing. Maar hierdie wegraping, pre-tribulation, is 'n groot valse lering. Inteendeel, het jy geweet, die mense wat jou Bybel bymekaar gesit het en besluit het dat die boek Openbaring in die Bybel is, het geglo dat die tribulation het klaar gebeur. Het jy geweet hulle het dieselfde geglo in verband met die wegraping, dat daar een event is en dit is die wederkoms van Jesus Christus. Ouens, ek weet dit is moeilik, maar julle is mislei.